Hallo Groot Aars, ons wil vandag 'n bietjie met klankies werk. Nou, eerstens wat juffrou gedoen het, juffrou het 'n bladsy gevat en al die klankies op hierdie bladsy geskryf wat ons nou al sover geleer het. Dan het ek ook 'n bakkie waar die klankies opgeknip lê. Nou wat jy gaan doen is jy gaan nou ietsie boor gooi. Jy kan gebruik net wat mamma in die huis het, meel, sand, maar juffrou het rys. So kom ons kyk net gou. Nou wat jy doen is jy gooi die rys oor die klankies. Daar kom sommer 'n paar poppetraal saam. Asso. Goed, nou ons haal net hier uit. Oh ja, nou, as jy poppetraal. En wat jy nou gaan doen is jy gaan nou hierdie bakkie vat en 'n klankie soek, enige klankie wat jy wil. En dan gaan jy uithaal daar jy vir die e klankie. Goed. Nou gaan ons hierdie e klankie soek. Onder hierdie rys. OK. Sit hom daar neer. Nou moet ons soek. Gebruik jou vingertjies en jy krap. Soek, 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 soek. Daar's 'n A klankie, maar dis nie die E klankie nie. Ja. Ja, mamma sien. Goed, nou moet jy soek vir daai E. Soek vir die E. O, oh, waar is hy? Nee. Oh, jy kan nie die E kry nie. Daar's hy. Sjoe, dit het hom nou lank gevat. Ag, oh, genade, hier's nou poppetraal en rys en alles in die bak. Kyk. Volgende een, kom ons vat sommer die t klankie, die t klankie. Ons sit hom daar neer. Nou moet ons die t soek. Gebruik vir jou vingertjies en jy krap. Krap deur daai rys. Krap, krap, krap. Krap, krap, krap. En die poppetraal speel saam. Soek, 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 soek. En daar is die t klankie, baie mooi. Goed, so jylle kan nou al hierdie klankies soek vir jou vrou. En dan kan jy enigiets gebruik wat jy wil. Jy kan dit met wiskunde ook doen, dan kan jy net die getalletjies onder in die bak sit. Goed, hoop jy... Janu, hoop jylle geniet dit. Bye!